op die geel bank. Christiaan Baartman, baie welkom. Baie dankie, lekker om hier te wees. Ek gaan so 'n bietjie hoes deur hierdie onderhoud. Ek het 'n waterkie. So, ons gaan gesels, want dit voel of ek stof geëet het. Met hierdie verstik. Maar, hoe sit met jou? Hoe sit met my stof? Hoe sit met jou, ja? Nee, ons moet by jou hoor. Oké, okay, fantastisch. Ek sikkel met my keel, maar verder gaan dit baie goed. Dit is vir my prachtig, kyk, nee. Maar voor ons by die lied kom, hoe gaan dit met jou? Dit gaan! Want alle muzikante Frans, maar COVID, maar jy was eindelijk bezig. Ja, kyk, ek het 'n bietjie van 'n workaholic geesie aan my. Dankzij my beste pel wat my geïnspireer het om te sê, broer, jy moet jy twee keuses. Of jy kan gaan lê en wag vir jy om voorbij te gaan, of jy kan iets doen. Maak saak wat jy doen, jy doen net iets. So ek het 'n fantastiese lockdown gehad. Ek het 'n online streaming show begin wat ek 130,000 kykers gehad het. Ja. So dit was fantasties en ek het opgeneem in my studio en nee, ek het 'n besonderse goeie tyd gehad. Ja, ek wil nou weer hoor, want jy het ook 'n... Stuur hier ook afgewater, hoor. Ja. Kijk nou net. Ek word ook altijd gegorrel op die licht. Nog altijd, dit is my grootste droom na 6 jaar. Ek vind dan, ek het gegorrel. Dit voel vir my, hy is nou bezig om so'n bietjie water te trap. O, genade. Trap bietjie water. Gelukkig is hy nie nat achter die oor nie, so ja. Is fijn. Wat was jou laatste sin met, wat is my vraag net ek vergeet? Iets funny, streaming, lockdown. Jy is nou hier op 1490 liedjes wat jy al geskryf het. Ja, 1,685, dit is correct, ja. Hoeveel het jy geskryf? Wel, officieel, wat toe hierdie ding uitgekom het, was het 97, wat al op die lig verskyn het. Ek staan al oor die 100. So, ander woorde, elke song, as die song nou op een radio of een stroomplatform plaasgevind het, dan word het getel. So, ek staan al oor die 100, wat ek officieel uitgestuur het in die wereld in. Dis een mylpaal. Dis rettige liedjes skryf, en ek sê altyd mense, as jy raak sien, dit het my, ek het buiten raak geloop, het vat so 3,5 minuut, selfs per ty keer 1,37, dan gaan hy dadelijk sê, wanneer skryf ons een song saam? Hy vraag onmiddellik, en ons stel nou al uit vir lang, so, ons doen, ons het, oorspronkelijk by Aardklop 2014, het ons die eerste keer gesê, ons saam skryf. Dink hoe lang terug is dit? Dis baie lang terug. Jy sal een plan moet maak. En ek vat hom altyd terug, nou, daai jare, weet die muzikant, ek het dit al gesê, maar dit was hierdie venue Snowflake, en dan die laat aande, al die muzikante en die media's daar, en al die acteurs, is baie druk, en dan begin die concerte eers so 10 uur, jy weet, en die man stap op hy verhoog, jy weet, en jy het hem nog gekend van, wat was hy TV-show? Arende. 5-ster, yes. Is dat nie een competitie ding? Nee, ek kan nie onthou van hy goed. Jy ben aangegutters, maar jy stap al op, hy vaar hy kitaar man alleen, en dit was soos, en ek was, wat? En is rettig baie druk daar, so van daar af hou ons jou dop. So kom ons, wat Elsa iets vraag. Ja, dankie Jornay vir die geleentheid. Dit is die volgende deel van die onderhoud. Vir my spreekbeurt, jy denk. Jy het nou ingestap en jy het iets gesê oor my baadjie en die bril wat nou by mekaar pas, maar wanneer ek so na die uitrusting kyk wat jy vandag aan het, wil iets amper vir my sê dat jy moeilik by renosters betrokken kan wees. Jong, so, jees, dit is eigenlijk een besonders interessante story. Ek het hierdie liekie stof, wat ek om al jare terug begin skryf, en ek het toe gedurende lockdown die laaste ene keer, het ek een droom gehad een aand, want die muzikante het vreselijk gesukkel gedurende lockdown, as baie muzikante wat nie eens kos gehad het nie, so dat is van die muzikante wat ons een bietjie vir gesorg het, net om seker te maak, as genoeg kos in die huis. En een aand slaap ek in een droom, sien ek renosters op die veld, en hulle het nie kos om te eet heen. En in my subconscious besef ek toe, maar die eerste ding wat jy sny, as jy een bietjie geld druk is, is natuurlijk charities. En so in die aand, het is een baie lang, baie complexe droom, ek sal een dag van mense vertel op langstel, maar ek skryf toe die song klaar, ek raak wakker, is 3 uur die ochtend, ek skryf die liekie klaar. En die liekie het eindelijk oorspronkelijk een vriendschap gegaan. Maar in die droom sien ek hoe ons die kos eet wat uit die selle stof uitkom as wat die renosters kos eet van die selle stof. En ek besef toe, dis my herkomst. Dis my verantwoordelikheid om seker te maak die renosters het genoeg kos om te eet. Dis die basic hierarchy of needs is kos. Kosveiligheid is al wat is wat hulle nodig het, is al wat ons nodig het. So neem ek die liedjie op en ek begin toe nou plek soek om my muziek vir jou te skiet en die goeders val so deur die maat, hierdie ou van my kreers wil tyd toe vat, hierdie ou te chopper en niks werk uit nie. Op die einde van die dag is een van my beste vriendinne sê vir my, maar luister, my ma's een kerel werk met renosters, wil jy nie vir hom gaan kuier nie? Ek sê, kyk, kom ons gaan toe soen toe, toe sit die Rhino Sanctuary, nee.
Al wat hulle doen is, hulle maak seker die renosters wat van poaching afkom. So ander woorde, as renosters nou oorleef het, dan vat hulle in, en maak seker hulle is veilig, geef hulle kos, that's it, security and food, that's it. En hulle, wat groot deel van wat hulle doen is, as renosters nou gesnevel het, en ons kinders, dan neem hulle die kinders in. So is 'n bietjie van 'n weeshuisie vir die kindertjies, waar die renosters bly. Ek skiet, maak vriende met die mense, en daarso ontmoet ek Vanille, wat die hoofveearts is van die organisasie daarso. En sy sê vir my, sy het hierdie week, daai week wat ek het gaan skiet het, het sy 'n nuwe organisasie gekreëer, Food for Rhinos. En al wat hulle doen, is om vir renosters seker te maak, hulle is kos en hulle sekuriteit. That's it. Dit is ongelooflik. Sê jy betrokken by dit, maar net vir context. Skiet beteken dat die video geskiet is, en nie renosterkies. Ja, nee, ons het nie renosters geskiet nie. Ek wil net sê. Ons het video's geskiet. Belangrik, ja. Ja, kijk, as amper een jaag hem ook, doe toch ook net hierdie balans kry voor ouwens, hoor. Hy stap toen daar in. Ek sê ook die help, skiet. Dis een massa moordenaar. O, genare. So, weet, as jy nou hierdie song meet teen jou ander songs, weet, wat is die, dis moeilik het 97 liedjies, maar wat jy nog steeds, kom en sê jou top 3, wat nie, nou, of jy naast aan jou hart is, of jy voel die beste gedoen het, of wat skiet uit van jou eie liedjies? Wat skiet uit? Wat staan soos een hoering boer die water uit, renosterhoorinkie? Genare, kyk, as mys nou met teiken hou oor die goeders. Wat vir my interessant is, Awesome is nog altyd een groot deel van my leven gewees. Hy het baie goed ook vir my gedoen. My vrou het besonders gedoen. Ek doe nou nog trouwens, dit is belaglik. Die mense het my vrou opgeëet en ek is dankbaar, want het is een baie diep song vir my. En natuurlijk, Stof is op die oomblik, ek droom oor Stof in die aande as ek gaan slaap. Maar wat vir my interessant was, is as een liedje wat uitgegee is een paar jaar terug, wat nie eers radio's toe was nie. Sy naam is Pap Sop Nat. Dis een lekker dans, love liekie, en hy is nummer 2 most streamed songs van al my liekies. Hy is nie eers radio toe nie. Die mense luister om op, like my op die sokkies, nou seker maar met my vrou, dan soek hulle iets om jy vast te dans, dan gooi hulle nou die Pap Sop Nat in. So, dis interessante goeies, en dan natuurlijk het ek so 3 songs wat in Nashville een bykie rondfluit, en daar so speel op die radiostasiekies. Ek hoop vir so deurbraak altyd daar in Nashville. Ja, kree jy af. Ja, maar een dag sal ek rou en as tyd is bereik, en dan sal ek... Dan gaan ons daar kan toe. Gaan ons bykie oor, want ek vir jou die saam. Nee, verseker. Elsa, vraag bykie uit op sy vrou. Is dit nou nie iets wat jy wou doen nie? Nee, ek weet nie. Moet ek julle vertel van... Vertel ons maar van jou vrou. My vrou is nie een fysische vrou nie. Dit is een liekie met die naam van my vrou. Ek wil nou net sê hier, ek gaan deur alles wat ek jou ken. Kijk jou hand, daar is nie een ring. Ek het nog geweet, is getrouwd nie. Nee, ek is enkel lopend. Jo, ek is al gespan, ek toch ken die man. Ek wil net gauw vinnig weet, hoe het jy dan die liekie geskryf? Ek het omtrent al so 400 oud trouwens gedoen in my loopbaan. En dan sien jy maar wat gebeur. En ek het uit daai tendens het ek een bykie inspiratie gekry om my vrou te skryf. En een bykie een vooruit hopelike type van een profesie vir my vir die toekomst. Mens weet nie, jy weet. Ja. Vinnige vraag. Ja. Hoe oud wil jy wees wanneer jy doodgaan? Uit. Goeie antwoord. Wat is een geheim wat jy nog ooit vir iemand vertel het? Ek hou vreselik baie van donuts. Dis great. Te veel. En wat is die lekkerste ding wat iemand vir jou kan gee? Een donut. Ek het geweet. Een donut. Ek kan van sien, joh. Ek het vir jou malva poedie. Hy sit in my keel vast, ek is bang. Ja. Jy moet nie praat op die TV en proenie, want dis toe gaan hy ookie, hy korrelkie. Bly net waar jy is, want jy gaan nog vir ons hierdie lied sing. Is dit reg al? Is dit net so stop? Ons gaan jou oppas soos een klein babere noster. Nade. So bly geskakel vir bykie later, Els is my net, maar dan ook gaan ons hierdie liekie Stof, ons gaan vir hom bykie luister. Kom ons gaan groot.